Ek onthou die begin van November maand op 'n wingerd in die Kaap. Goeiedag Nories. Die winter is om die draai en ons leef in 'n tyd wat ons bietjie ons immuunstelsel moet opbou. En voordat julle julle vergryp aan al die lekker sjokolade en al die lekker dinge wat later gaan kom, gaan ons eers 'n gesonde ontbyt voorberei en dat julle dit kan eet sodat julle gesond kan wees met baie Vitamiene C en baie Vitamiene B. Nou hierdie tyd van die jaar, soos julle weet, kry 'n mens baie lekker soet lemoene en pomeloes. So ons gaan so 'n lekker ontbyt maak van hierdie wat baie maklik is, want ons weet julle is bietjie lui hierdie tyd van die jaar ook. En julle wil nie baie moeite maak nie, maar julle kan hierdie vrugte nou koop en dit is baie gesond en dit is baie soet vol vitamiene. So wat ons gaan gebruik, ons gaan een pomelo gebruik wat jy dan in dun stukkies kan sny. Dit hang nou af hoeveel mense julle in julle gesin is. So ek gaan nou net twee snytjies hier sny. En dan pak jy dit so mooi op 'n bord. En dan neem jy die lemoen en jy maak ook 'n dun snytjie van dit. Hang nou af hoe baie jy van lemoene hou, maar dan pak jy dit mooi by die pomelo op 'n bord. En dan gaan ons bietjie van hierdie heerlike muesli daarby sit. So ons strooi so bietjie van die muesli oor hierdie gesonde vrugte. En dan, omdat ons weet julle baie lief is vir soetgoed, gaan ons 'n bietjie van hierdie heuning oorstrooi. Nie oorstrooi nie, ons moet dit eintlik net so mooi om hierdie bo op die muesli laat gaan. En dan om dit af te rond, gebruik ons ongegeurde volroom yoghurt wat jy of langs die kant of bo-op kan plaas. So langs die kant lyk dit baie mooi. En dan om dit af te rond, nog so 'n bietjie heuning wat ons net daar bo-op gaan plaas. En as jy hierdie nou geëet het graad 8 tot graad 12, dan weet ons wanneer die skool gaan begin, gaan jy perdfris en gesond wees. Daar gaan geen afwesighede dan wees nie, want jy het gesorg dat jy al jou vitamiene inkry. En ons sien daarna uit om julle terug te sien by die skool. Goeiemiddag julle, dit is middagete tyd hier by die Douwers en ek gaan gou-gou 'n paar quiches vir ons aanbransel. So, wat jy nodig het is 'n paar eiers. So, ons vat 'n paar eiertjies hier. So 6 eiertjies nodig. Woeste vaart. Sy ken van trekkery en in die kroeg. Dan 'n koppie melk. So jy sit net 'n lekker koppie melk op hy. Van haar boerdery kry en ons skree, wys my jou lemoene of jou boerpampoene. Ek wil so graag aan dit voel. Of jou kaalgat perskes of daddy moet. Goed, so sit so 'n bietjie bacon in en dan in die ander ene sit ons nou weer 'n bietjie lekker tomatie in, so daar's lekker tomatietjies in. Dit is basies net wat jy wil doen. Jy kan baie, baie lekker, kan jy nou enige iets insit. En ons is baie lief vir agurtjies, so daar's 'n paar agurtjies ook wat insit. Nou wat nou lekker is van hierdie ding is, jy gaan basies en jy vat hierdie ding en jy gooi net jou mengsel by wat ook al jy hier ingesit het. So jy gooi jou mengsel van eier en melk, gooi jy net dan daarby en dit is dit. Nou sit jy dit in 'n lekker warm oond van 180 grade en dan wag jy tot dit nie meer wiggle dan bo nie. 45 minute na 'n uur is hierdie reg om uitgehaal te word. Nou kan ons so 'n bietjie kaas opsit. So, sit so 'n bietjie kaas op. Dan gaan hy net so vinnig in om hom net so skrik te maak met die kaas. Okay Sally, jy het nou vir ons gevang. Die lekker uitgehaal uit die oond uit. En ons sit dit dan op 'n bordjie. Ons gooi so 'n bietjie spriet oor dit. Lekker eet. Of jou boerpampoene. Ek wil so graag aan dit voel. Welkom Nories by my vrou se kombuis. Wat jy vanaand gaan nodig hê is sanitizer, Dinsdag aand se vleis, lekker chutney, bietjie uie, sout, olyfolie, natuurlik so 'n bietjie groente, rys en die heel belangrikste is baked beans. Belangrik, moenie die hand sanitizer saam met jou dis sit nie. En sterkte met jou coronavirus. Net 'n bietjie van 'n glimlag langs aan my, net 'n bietjie van jou lyfie styf teen my, net 'n bietjie van daai husky in jou stem, en is al wat ek wil hoor, net 'n bietjie meer van jou, oh, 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 oh. Net 'n bietjie meer van jou, oh, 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 oh. Jy sien my in die oggend, dis toe jy vir my vra, sal die liefde ooit genoeg wees om 'n leeftyd saam